Jannie Swanepoel, afrigter van die tweede span by Sibanye Warriors. Jy word nou dalk beskou as die backup coach. Hoe belangrik is dit vir jou om die diepte te bou vir die eerste span? Nee, het is baie belangrik en baie lekker ook. Hulle trek maar goeie spelers op en dan ja, ons sukkel maar party daar. Maar die ouens kom deur en hulle begin hande vat en so aan en dan doen ons die ding. Jannie, jou paadjie hier met Sibanye Stillwater. Vertel ons bietjie meer van jou agtergrond en jou betrokkenheid hier by Sibanye Warriors. Ja, Joel het my so 4 jaar terug gevra om toe kom help hier by Sibanye. Ek is 4 jaar nou by hulle, soos ek sê. Baie lekker, hoofafrigter geword so 2 jaar terug by die tweede span en ja, ons gaan van sterkte tot sterkte. En ek dink ons volgende jaar gaan ons nog sterker wees by Sibanye. Die tweede span het nou redelik goeie uitslae gehad hierdie jaar. Ek dink ook julle is bo in die punteleer die res van die seisoen vorentoe. Ja, ons het nog Klerksdorp in die Neser A en dan het ons in die presidentsbeker het ons nou nog Welkom en dan Welkom Rovers wat ek dink 'n bietjie 'n rillertjie gaan wees. Maar ek dink ons sal sukses hê. Ons sal hom deurtrek. Baie sterkte, Jannie, en 'n sterkte vir die res van die seisoen vorentoe. Baie baie dankie.